Dierbare vader God. Dank u dat ons volgende het gezin hier voor u kan komen buigen. Daar is een kind in die sitkamer wat je hulp nodig het. Janne, maak je hart vir hom oop. Dat is een min van ons hoor, Janne. Afrikaans. Die grond is alles myne. Jy gaan het nie kry nie, so fuck off! Bidding van die ander sien, ons Pieter. Jou moffie gemors! Kom op, los my! So. Hy is nie my broer nie. Hy sal nooit my broer wees nie. Ek kan nie nog iets waar. Soos jy nie. Die rechte wereld nooit hier kom. Jy sal het nie volmaak, die broer.